Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 11, die verlange na God in Sion. Ons geheeteks is in Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Ek lees weer. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Psalm 84 vers 3. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg wat ons lesse kan doen en meer kan leer van u woord. Ek vra dat u Heilige Gees sal inspan en hierdie woorde op ons hart sal skryf sodat ons dit so sal onthou. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat u ingeskakel het. Ons is by Maandag die 11de Maart, bid vir die vrede van Jerusalem. Die vraag in die begin van Maandag sê, wat is die gevoel van die aanbidders met hul aankoms in Jerusalem? Wat hoop hulle om daar te vind? Psalm 122 vers 1 tot 5 lees soos volg. 'N bedvaarslied van Dawid. Ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Ons voete staan in jou poorte, o Jerusalem. Jerusalem wat gebou is soos 'n stad wat goed saamgevoeg is, waarheen die stamme optrek, die stamme van die Here, 'n voorskrif vir Israel, om die naam van die Here te loof, want daar staan die stoele vir die gereg, die stoele van die huis van Dawid. Psalm 122 gee uiting aan die pelgrims se behaag en opgewondenheid toe hulle in Jerusalem aankom. Die jaarlikse drie pelgrimstogte na Jerusalem was 'n vreugdevolle geleentheid waar hulle die Here se weldade gevier het van die verlede en die hede. Deuteronomium 16 vers 16 sê, driemaal in die jaar moet al jou manne voor die aangesig van die Here jou God verskyn, op die plek wat hy sal uitkies, op die fees van die ongesuurde brode en op die fees van die weke en op die hittefees. En hulle mag nie met leë hande voor die aangesig van die Here verskyn nie. Jerusalem was die spitspunt waarom die Joodse nasie se lewe gedraai het, want die voorskrif vir Israel en die trone vir regspraak was daar geleë. Die voorskrif vir Israel dui op die heiligdom, en soms word die heiligdom as die tabernakel van getuienis verwys, waar die ark met die getuienis bewaar is. Eksodus 25 vers 22 lees, en daar sal ek met jou saamkom en van die versoendeksel af, tussen die twee gerubs, uit wat die ark van die getuienis is, sal ek jou alles sê wat ek jou vir die kinders van Israel sal beveel. Die trone vir die regspraak, soos in vers 5, beeld Jerusalem as die setel van die regbank uit. 2 Samuel 8 vers 15 lees, en Dawid het oor die hele Israel geregeer, en Dawid het aan sy hele volk reg en geregtigheid gedoen. Die pelgrimstog na Jerusalem was 'n aangewese tyd en plek vir enige een wat na reg en geregtigheid gesoek het. Duidelik was die getrouheid aan God en die toepassing van die wet onafskeidbaar. Vers 6 tot 9 lees, bid om die vrede van Jerusalem. Mag hulle wat jou lief het, rustig lewe. Mag daar vrede wees in jou skanse, rus in jou paleise. Terwille van my broers en my vriende wil ek spreek, vrede in jou. Terwille van die huis van die Here, onse God, wil ek die goeie vir jou soek. Die lesie vra, wat is die hoofgebed van God se volk? Vrede in Jerusalem is die hoofgebed. Dit is die afbidding van God se seëninge op die stad en sy inwoners. Dit verenig ook die aanbidders en dit skep 'n samehorigheidsgevoel sodat vrede by hulle is. Jerusalem kon dus 'n stad van vrede wees, mits vrede tussen God en sy volk en tussen die mense geheers het. Hierdie gebed om vrede vir Jerusalem kom op 'n beroep neer. Die volk van God moet in vrede met hom en mekaar lewe. Wat ons uit hierdie psalm kan leer, is dat die gebede vir die welstand van die geloofsgemeenskap die hoofonderwerp van die gelowige se gebede behoort te wees.
want die volk van God kan slegs die goeie tyding oor Godse vrede en verlossing aan die wêreld verkondig, as hulle sterk en verenig is. Johannes 13 vers 34 en 35 lees, Een nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Om vir vrede in Jerusalem te bid, is 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid wat steeds van toepassing is op vandag. Dit hou die eindtyd hoop oor God se komende vredeskoninkryk lewendig. 'N Vrede wat nie net oor die stad Jerusalem is nie, maar oor die ganse aarde sal heers. Jesaja 52 vers 7 lees, Hoe lieflik is op die berge die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê, jou God is koning. 'N Vraag ter nagedagte. Op watter praktiese maniere kan ons harmonie in ons geleedere nastreef? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om 'n Bybelstudie te gedoen het. Dankie dat U hierdie woorde vir ons geleer het en dat U ons harte verander volgens U wil. Dankie Here dat ons op U kan vertrou met enige iets wat ons vir U vra. Dankie dat U koning van Jerusalem is en koning van vandag is. Here, ek bid vir oggend spesiaal vir ons welbehaal van ons gemeenskap, ons mense wat saam met ons werk en ons mense in die kerk, Here. Daar waar ons partykeer struikel, Here. Ek vra dat U ons meer liefde sal gee en 'n eenheid sal vorm veral in die kerk, Here, sodat ons een kan word en dat ons een liggaam is en van een gees is en dat U ons sal vul met die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer, God se ryke seën.